So dit prys en wys opie. Dankie Megan en almal. Okay, hulle is weg. Ehm um, dankie en maar tog ek is die weggeraping en ons almal het gebly. So, soos hulle gesing het, is hulle almal eers te vanaand. Maar ja, wat 'n voorreg is dit nie om om die Here se naam net so groot te maak. Om dan bid nie nê. Nee. Dit is vir my so lekker om dit te doen. So altyd oral waar ek by plekke kom of ek nou na plekke toe travel en of ek nou by plekke kom, vakansieplekke of in die winkels of wherever waar ek beweeg, ontmoet ek baie interessante mense en ek weet nie hoekom dit so is nie en ek het al so kortliks daarna verwys, maar same nou begin ek baie keer met mense chat chat oor goeters en dan kom ons altyd by die ding uit dat mense vir een of ander rede wonder wat ek doen vir 'n lewe. Mense wonder altyd hoekom. Ek weet nie hoekom dit so is nie. Gebeur dit ooit met julle? Almal vir julle vra wat doen jy hulle vir 'n lewe? Gebeur dit met julle ook? Ja, kan ek hande as wie gebeur het? Wie gebeur het? Dankie tog, want oral waar kom vra mense vir my, wat doen jy vir daai meisie se sosiaal? Hulle vra my wat doen ek vir 'n lewe? Sy's so groot. So ja. Oral waar kom vra mense vir my, hoorie, wat doen jy vir 'n lewe? Waar wou jy sy betrokke en dan het ek nou hoeveel hulle vertel, is vir my so moeilik om vir hulle te sê ek se predikant, dis my baie moeilik en gewoonlik sê ek vir mense raai. Ek gee jou drie raaie. En nou raai mense 'n paar goed en ek moet vir julle sê ek dink die interessantste ding wat iemand al ooit geraai het was 'n dokter gewees in Johannesburg en hy het geraai ek's 'n boer. Het vir my gesê jy ek dink jy's 'n boer. Is jy boer? sê jy's 'n boer. Check vir hom. Nee, ja. hoekom? Lyk ek soos 'n boer? Sy sê ja, jy lyk soos 'n boer. Het sê ek vir hulle, kom, let's go. Hy gaan ons. So Ek weet nie, ek vra altyd vir mense so raai wat doen ek, wat dink jy doen ek. So partykeer so mense vir my sê, ek weet nie hoekom dit so is nie, maar partykeer so mense vir my sê ek staan in Woolies gestaan, die winkels aan vrolik vir my. Ajoe aan TV. Sê baie teer vir ons, ek sê soos nee, ek wens ek was op TV of een keer het Tannie en Magambina my te gekom, sê sy vir my, "Weet jy, jy lyk soos John Travolta." Dis ek soos, nee, maar nou dit Tannie dit sê, baie dankie. OK. So En dan nie net het ek weer gesê ek het dit baie al gehoor. Dit iemand vra gesê ek John Volta 70. Ek <laughs> weet op dit te kompliment is nie. Baie dankie. Maar ja, oral is mense wat vir my hierdie vraag vra en hulle probeer uitvind wat ek doen en dan moet ek net nou met hulle begin chat en die oomblik wanneer ek vir hulle sê ek's 'n pastor of 'n predikant of so en hulle nou weet dit uitkom, dan begin mense met my 'n geestelike gesprek. Dan begin hulle met my praat oor hulle kerkbywoning. Hulle begin met my praat oor hulle verhouding met die Here En dis seker oukei okay, want ek is 'n predikant en ek kan dit stammik. Soms word mense voel obligated hulle moet nou met my gesels oor hulle kerkbywoning. Oos sê, "Dominee, weet jy ja, ons was nou met ons kinders se doop, jy weet, April in die kerk." Mooi. Grait, right, my medaljes is in die kar. Ek weet nie regtig wat moet ek nou vir jou sê nie. Of weet jy ek dan begin hulle oor die Here gesels, hulle begin praat oor hulle kerkbywoning en so gaan dit aan. En ek het al nou so baie mense gekry oor die jare heen wat as hulle met hulle oor 'n kerkgoedjies begin praat, dan kom ek agter hulle sê vir my, weet jy wat, ons ja ja ons was op 'n stadium in die kerk. Ons het op 'n stadium was ons naby aan die Here gewees. En hoe meer ek met hierdie mense chat, dan kom ons elke keer half op dieselfde punt uit van ja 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 ons gaan weer begin kerk toe gaan. Nee ja, nee nee, ek gaan weer begin bid. Sou vergeet op 'n stadion gebid, ek het op 'n stadion kerk toe gegaan, ek het op 'n stadion my hart vir die Here gegee en of anders stadion maar Vanaat ek die Here begin dien het, die dinge het dinge net nie so lekker in my lewe gegaan nie. Ek het my huis verloor of ek het my werk verloor, of weet jy wat, my huishouding het groot probleme begin kry of die kat het siek geword of die plumbing het opgebeuk of so iets in die huis en as gevolg van hierdie goed wat gebeur het, nou is ek saamelho nie naby aan die Here nie. Dis asof mense as ek met hulle begin chat, vir my sê, weet jy, vanaat ek die Here begin dien het, het dit sleg begin gaan met my. Dinge het nie geloop soos ek gehoop het dit gaan loop nie. Ek het gedink as ek Jesus aanneem, gaan dinge loop so stroop. Woeho, hy gat ons nê, nee, awesome. En nou vandat ek kom begin dien het, nou het al hierdie goed begin verkeerd loop in my lewe. En along the line soos dinge al hoe meer skeef begin loop het in my lewe, het ek nou maar op 'n stadium die Here begin los of op hou kerk toe gaan of op hou bid en ek is nie eintlik op 'n goeie plek nie. Ek het vir julle so baie van hierdie gesprekke het al op daai dead end uitgekom nie. Ek het eerder aangeneem kerk toe gaan dinge het slegter begin gaan vanaand ek dit begin doen het en toe het ek na nou maar half of gehands off en ek het opgehou om dit te doen. Dit klink elke keer maar vir my soos 'n bad country song, jy weet, die hond is dood, die bier is suur, daai tipe van goed wat hulle altyd sing. So vanaand bring dit ons by die volgende wolaar storie. En ons is in ons reeks Wollaar stories en wat ons in Wollaar stories doen is ons gesels oor die bekendste most famous Wollaar stories rondom Christianity. Ons gesels oor die bekendste goed wat Jesus nooit gesê het nê, maar ons as Christene glo hy het dit het dit gesê en ons lewe asof Jesus dit gesê het. Wollaar stories, Christelike wollaar stories waar ons ingekoop het in ons lewens en lewe asof hierdie goeie is die waarheid is. So vanaand gaan ons 'n bietjie verder gaan en vanaand se boodskap is spesifiek vir elke een van julle wat hier sit wat samehou een of ander stadium in julle lewe ingekoop het in die wollaar storie dat dit altyd goed moet gaan met Christene. Dat Christene nie 'n slegte dag kan hê nie. Vanaandse boodskap gaan vir elkeen wat geglooi het, weet jy ek is nou Christen, ek het nou tot bekering gekom. Ooh, nou moet dit goed gaan. As ek hier by die kar uitkel, my voete raak hy op die gemeentese soil. Eerstaan ek 'n smile op. Daar sê hy, "Hallo suster, hallo, kom kinders, vat my hande. Hallo, hallo, almal, daar s'y lekker man. Ons geniet dit so. Dis so wonderlik. Is dit net 'n happy family almal nie, nê?" Nee? Juffrou sit dalk langs hom en vat jou weer en sê, "Ja, heerlike family." So ons voel saam mee nou, Christene mag nie 'n birthday hê nie. O, Christene moet dit nie afweer nie. As jy 'n kind van Jesus is, moet jy nie 'n birthday hê nie. Jy moenie negatief wees nie. Jy moenie dit raak nie moeilik nie. Jy mag nie hierdie goeters doen nie. Met Christene gaan dit altyd goed. Always look on the bright side of life. Ken jy 'n liedjie? Val dis 'n volhaar storie. Dit is 'n infame volhaar storie. Die feit dat Christene nie 'n verdag mag hê nie en dat dit altyd goed moet gaan met Christene. Dit is 'n absolute wolaar storie. En die wolaar storie gaan verder aan dat ons as Christene op 'n plek kom dat ons glo dat as ek Jesus aangeneem het of as ek die Here dien, dan moet dit met my goed gaan die hele tyd. Jy sê ek het nou my lewe vir Jesus gegee. Ek het nou tot bekering gekom, so nou moet dit goed gaan. So die blessings moet inkom. Kom, ek wag vir die blessings. Ek roep dit in. Name it and claim it. it, and it. Blessings moet inkom. Ek is mos nou kind van die Here. Hoekom gaan dit so sleg met my? Ek doen seker iets verkeerd soos daai mense wat ek baie keer mee praat. So dit is 'n absolute wollaar storie dat dit altyd moet goed gaan met jou en dat Christene nie 'n bad day kan hê nie. So, ons praat oor die bekendste wollaar stories in hierdie reeks en vanaand praat ons oor hierdie ene dat Christene dat altyd goed moet gaan met jou as jy 'n Christen is. So, ons gaan vanaand kyk oor dit en na dit wat Jesus nie gesê het nie oor bad days in kristenense lewe en goed gaan en goed gaan tye in kristenense lewens en ons gaan vanaand kyk na dit wat Jesus wel gesê het oor moeilike tye bad days in 'n kristense lewe en wanneer dit nie so goed gaan met ons nie. So, ons gaan kyk na wat hy nie gesê daaroor nie en wat hy wel gesê het en ek glo dit wat hy wel daaroor gesê het het dalk die potensiaal om jou lewe te transform. Maar die vraag is glo jy dit vanaand? Glo jy dit vanaand? Gag, ek gou op aan die einde van hierdie boodskap, gaan julle dit glo. So voordat ons dit gaan doen, wil ek hê ons moet net so 'n bietjie van hè en ek wil hê ons moet net so 'n bietjie vanaand kyk na ander wollaar stories wat ons nie noodwendig gaan cover in hierdie reeks nie, maar wat net seker so bekende wollaar stories is. Byvoorbeeld van die Bybelse tekste wat ons so 'n bietjie 'n wollaartjie op laat groei het in die tussentyd. Byvoorbeeld is wie ook al die wil van my vader doen, sal altyd die beste parkering kry. Amen, oh, suster. Dawai, troppa reg maar. Okay. Jesus het ons gesê wie ook al die wil van my Vader doen sal altyd die beste parking spot kry. Daai een daar reg langs die disabled teen. Het jy al gesien? Jy kan nie, dis weer te goed om waar te wees. Hy sê soos, "Really, dis Eywald oop parkering. Wow, nê? Hallelujah. Kom ons gaan in hierson, nê? Ja, wie die wil van die Vader doen sal altyd die beste parking spot kry. Glo baie van ons. Jesus het ons gesê, as jy jou lewe om my wil verloor, sal jy altyd gryt lyk en swemklere. OK hy ook al sy lewe vir my ontwil verloor sal altyd greit lyk en swem klere. Hy het dit mos gesê nê. As ek Jesus dien dan moet ek mos goed lyk. As ek Jesus dien dan moet alles mos vlot verloop. Of soek eers die koninkryk van God en jy sal nooit te sit kry vir die matriekafskeid op jou neus hiersonie. <laughs> Dis 'n baie een daai nê. Wie van julle het al vordans of een of ander iets toe gegaan? Wat nie met, is dit 'n sokkie nê. Nee, Hulle noem dit nog 'n sokkie. As dit 'n sokkie by die skool. Okay, of jy gaan na 'n troue toe en jy is nou daar gaste wat daar moet staan en so en dan kry jy hierdie leleke sit. Hy het 'n lewe van sy eie hier op jou neus. So die grootste vraag rondom is dit is vir so groot event, groot sit vir 'n groot event, as moet ek hom pop of nie? Moet ek hom onderlaag of die dames? <laughs> of moet ek nou nie, waar sit hy nou? Okay, jy voel hy hoor dit almal sien hom sover so's hallo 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 almal. Moet jy dit doen? Moet jy hom pop en dan jy weet ou en holsen, verstaan wat gebeur dan? So uh, dit is die groot vraag wat mense vra, nê. Soek eers die koninkryk van God en jy sal nooit te sit kry nie. En weet jy wat's regte liefde? Die oomblik wanneer jy en jou geliefde na genoeg gaan mekaar kom en <laughs> jy bereid is om as dit op jou rug uit te druk. As <laughs> so jy dit doen, moet jy weet jy's regvertrou. Oukei, okay, daai huwelik gaan dit maak. Oukei, okay, as so jy dit kan doen vir iemand, dames, hulle sit hier, disgusting kyk dan het jy nog nie die regte persoon ontmoet nie. Maar wat ek hoop wat jy sal vang vanaand hierso terwyl ons hieroor praat is dat Jesus het nooit gesê ons praat oor er wat hy nie gesê het nie die wolhaar storie. Jesus het nooit gesê as jy sy kind is, dan gaan alles in jou lewe altyd vlot verloop nie. Waar lees ons dit in die Bybel? Waar het Jesus in die Bybel gesê as ons sy kind is, gaan alles vlot verloop? Waar het Jesus gesê as jy sy kind is, gaan jy altyd ryk wees? Jy gaan altyd gelukkig wees. Jy gaan altyd mooi gebou wees. Jy gaan altyd nooit jou hare verloor eendag nie. Wat Jesus in die woord gesê, jou tyd gaan jou nooit afsê nie. Jy gaan nooit 'n zit kry vir die dans nie. Jou huweliksmaat gaan nooit te hoofpyn hê nie, nie, verstaan? Waar in die woord het Jesus dit gesê? Hy het dit nêrens gesê nie. Maar Samuel glo ons in die volhaar storie as ek my hart vir Jesus gee, moet dit goed gaan met my. En as dit sleg gaan, as dit soos, o oh my word, Goh, gaan dit sleg? Wat het ek verkeerd gedoen? Waar is God? Wat gaan in my lewe aan? Dit is 'n absolute wollaar storie. Ek wil hê jy moet dit verstaan vanaand. Jesus het nooit nêrens gesê as jy hom dien, gaan dit goed gaan met jou nie. En dis vanaand van ons wat in hierdie wollaar storie ingekoop het. En wanneer moeilike tye kom en dis die probleem, wanneer moeilike tye kom, wanneer slegte tye kom, dan dan kry ons geloof 'n absolute krisis want dan voel ek maar dis nie veronderstel om met my te gebeur nie. Sê veronderstel om sleg te gaan nie. Moenie dat dit goed gaan nie want ek het ingekoop in die storie dat dit altyd moet goed gaan met my. Dat ek nie 'n bad day mag hê of kan hê nie want ek volg homs nou vir Jesus. So Jesus het nêrens gesê dit gaan altyd goed gaan met jou nie. Nêrens gesê jy gaan nie 'n slegte dag hê. Party van ons sal sê wel, 'n slegte jaar of 'n slegte maand nie. Maar nêrens gesê jy's nee, 'n volle aar storie. So wat het Jesus wel gesê? Wat het hy wel gesê? In Johannes 16 sien ons Jesus gee hierdie laaste woorde vir sy disippels voordat hy sy aardse missie afsluit en gekruisig word. En dis in vers 20 Johannes 16 vers 20 is hy daar. Dit's baie baie groot. Ek het hom baie groot vir julle opgesit dat julle hom nie kan mis nie. Hy sê ek verseker julle. Dis 'n redelike 'n ferme te woord hierdie nê. Nee. Ek verseker jou, ek beloof jou, is eintlik wat die Grieks daarsoos sê. Julle sal huil en treur, maar die wêreld sal jigh Hy het nêrens gesê dit gaan altyd net goed gaan met jou en jy gaan nooit 'n aftdag of 'n afjaar hê nie. Nêrens nie. Maar wat hy wel gesê het is ek verseker jou, daar gaan tye kom wanneer jy gaan huil en treur, daar gaan tye kom wanneer jy baie dag gaan hê. Daar gaan tye kom wanneer dit moeilik gaan wees vir almal as jy my follower is. It's gonna happen. You can count on it, baby. Dis basies wat hy hysos sê. En Johannes 17 waar Jesus die hoofpriesterlike gebed het, hy bid vir sy disippels net voordat hy dan nou in die Getron verlaai afstap in die tuin van Getsemani, dan gebruik Jesus in sy gebed 19 keer die woord wêreld. 19 keer. Hy sê byvoorbeeld: "My vrede gee ek vir julle, nie soos die wêreld vir julle vrede gee nie." Hy sê byvoorbeeld: "Ek kom van die Vader na die wêreld en die wêreld gaan na my Vader." Hy sê byvoorbeeld: "Onthou as die wêreld julle haat, hulle het my eerste gehad." As julle aan die wêreld behoort het, sou julle dit liefgehad het. Ek het julle uitgekies en julle is myne en daarom haat die wêreld julle moet hulle nie uit hierdie wêreld verwyder nie, maar beskerm hulle. Julle is nie van die wêreld nie, net soos ek ook nie van die wêreld is nie. Jesus gebruik 19 keer in 1 hoofstuk die woord wêreld en nou vra ons onself die vraag, so so hoekom gebruik hy so baie die woord wêreld? Wat is hy besig om te sê hier? So, wat probeer hy vir ons sê? Kom ek sê jou wat ek glo dit is. Ek glo Jesus gebruik so baie die woord wêreld want hy probeer vir ons sê, julle is in die wêreld Julle is nie van die wêreld nie, maar julle is in hierdie wêreld. Julle is een uit die wêreld se stelsels en prosesse en geografiese areas en riekalm. Julle is in die wêreld. And guess what? Pyn, suffering en verda is ook in hierdie wêreld as gevolg van die sondeval. So, jy is nie van die wêreld nie, maar jy is in die wêreld, pain and suffering and issues en baie daar is in hierdie wêreld. So as jy in die wêreld is en pain and suffering and issues is in die wêreld, dan gaan julle wat my kinders is, ook pain and suffering and issues in hierdie wêreld ervaar. Dis eintlik wat Jesus probeer sê hierso. Jy is in a broken world. Ja, julle is nie van dit nie. Julle sê gebroke soos die wêreld nie. Ek het julle heeltemal gemaak of ek besig om dit te doen, maar julle is in hierdie wêreld met al sy goedjies en daarom sal daardie goedjies 'n invloed op julle. Julle is nie julle is nie 'n klooster, dis nie weg van dit af nie. As jy in 'n klooster, daar gebeur ook maar goed. Johannes 16 vers 20 tot 21 praat Jesus dan nou. Hy sê, "Ek verseker julle, julle sal heilentreer, maar die wêreld sal julle genag en dan gaan hy verder. Julle sal baie hartseer wees, maar julle hartseer sal in blydskap verander." Vas hier in 21 'n vrou het pyn wanneer sy geboorte skenk. Enige ma's in die vertrek? Enige ma's? Kan enige een van julle relate met hierdie vers? Is dit so? Is dit? Hulle so? sê nee. Ek het jouk net het. Ja, nee, enige die ma's is dit so. Ja, baie pyn hè. Dis geweldige pyn. So hy sê hierso, wanneer sy geboorte skenk omdat altyd gekom het, wanneer die baba eerder gebore is, onthou sy nie meer die swaar kry nie vanweer die groot blydskap dat daar 'n mens in die wêreld gekom het. So in daai oomblik is dit pyn en is suffering en is issues en is dis 'n geheilery en dit is 'n wenende kiners van tande en dan as die babetjie eers daar is dan vergeet mense dan sê sy ag wonder kry ons die volgende enetjie. OK? Ag kom ons probeer weer wat ook al. Was dit dan sy man soos ag ah, onthou jy my hande is nou nog nie lekker soos jy hom gedruk het daar nie. Onthou jy na aand of oggend in die hospitaal, as jy onthou jy dit? Ag, maar weet jy wat, hulle vergeet dit. OK? En dis hoe dit werk. Dalk miskien enig al die ander maas behalwe Ella van Vetkoek Paleis as jy dit ooit gekyk het jare terug. O, oh, die pyn en daai hele daai storie. Gemors gewees. So, dit is regtig so. Ek onthou daai aan toe Christiaan en Leon gebore is. Hulle moes 'n keiser gekry het, 'n noodkeiser en die realiteit toe kom met 'n noodkeiser was is omdat sy, omdat sy toe besef die babatjies ons toe op pad hulle gaan kom. So sy moes eintlik glad nie pyn ervaar het nie, maar van daai oggend af het dit begin. Ons was op pad kerk toe julle, toe breek haar water daar in ons huis en sy sê soos, "Hier's iets fout" en ek is soos, "Oké, okay, wat gaan nie aan?" Sy sê soos, "Dink jy is my water?" Gebraak. Ek soos, "Nee nee nee, ek dink glad nie dit kan dit wees nie. Glad nie glad nie." Ek sê, "Ek dink daar's iets anders." Sy sê soos, "Oké, okay, ek weet nie wat dit is nie." Ek soos, "Oké, okay, ek gaan Google taal. Kom ons kyk net hierson. Ek tik daar what happens when die water. Ek kry vir hulle sê wat ek als daar ingetik het nie. Ek sê vir oukei, okay, wat Google sê is gaan lê op die wet vir 'n rukkie. En as jy opstaan en die situasie duur voort, dan is dit dalk jou water wat gebruik het. Sy so, sê soos oukei, okay, oukei okay, en sy gaan lê daar en die volgende oomblik, seker so, ek weet nie hoe lank nie 15 minute later ek kan onthou nie. Toe sy so opstaan tot hierdie situasie voort is, ek sê so, so nee. Oukei. Okay. Dit is in 'n baie goeie scenario. Toe gaan ons in 'n tydperk in ons nie sê, toe gaan ons in 'n tydperk in van pyn en suffering tot daand, en toe die babatjies gebore is, toe is dit net hierdie amazing ding nê. Hulle was in 'n ICU vir 'n maand, ons kon hulle nie dadelik huis toe vat nie, maar dit was so amazing geweest. Ja, daar's pyn en daar's suffering en daar's is issues. Mamma's, julle weet waar dit gaan nê. Kinders, ek wil vir julle sê, julle moet julle ma's waardeer. Waardeer julle ma's. Nie vir wiese ma's nie. Jy gaan huis toe gaan soen hulle en sê dankie vir daai pyn nê. En dan herinner jy hulle net die versie wat verder sien, maar nous hulle bly nê. Nee, so raak jy bietjie bly oor my in die huis. So aan die begin is dit pyn, dis nie lekker nie, dis 'n isu, maar later kom die blydskap en die vreugde. Ek moet nog die maak kry wat vir my sê, weet jy, die pyn was glad nie die moeite werd gewees nie. Elke maak kom aan die einde en sê iewers, hulle erken dit later in die lewe, sê hulle wel, weet jy wat, dit wat was die moeite werd gewees. Vir jou en my kind as dit die moeite werd gewees. Johanna 16:22 sê: "Julle ondervind ook nou hartseer. As ek julle egter weer sien, sal julle harte oorloop van blydskap en niemand sal die blydskap weer van julle wegneem nie." Eintlik sê die Here hierso: "Ja, ons is in die wêreld." Hy noem dit 19 keer in daai gebed. Ons is in die wêreld. Ja, hier is pyn en hier is souffering. Dis 'n volle storie dat Christene nie pyn en souffering gaan ervaar nie. Dat dit altyd met jou moed goed gaan as jy Jesus ken. Maar Jesus sê vir ons, as ons hom ken, As ons 'n verhouding met hom het wat Jesus is, dan sal hy ons help om deur hierdie pyn en seffering te kom. Ja, die pyn en seffering is 'n realiteit, soos daai babatjie wat gebore word. Maar as hy by ons is, dan verander daai daai droefheid en daai pyn in 'n hartseer eventual in blydskap as ons kan vasbyt in ons geloof, as ons kan aanhou om die Here te dien en die Here te volg. As jy net e gou moet opgee nie, dan kan die Here ons help om eventual daai blydskap te ervaar geniet lank genoeg vasbyt, maar die probleem is ons byt nie lank genoeg vas nie. En dan Johannes 16:33 sê Jesus, ek vertel hierdie dinge vir julle met 'n goeie rede, want Jesus het niks sonder 'n rede gedoen nie, hè? Hy sê hierso, as julle my as my vriende, kan julle maar rustig wees oor alles. As my vriende, as my kinders, kan julle rustig wees oor pyn en suffering en slegte dae. Die ongelowige is of die wêreld sal alles wel vir julle probeer moeilik maak. Moenie dat julle hart ontstel nie. Troos julle daaraan. Hys jy trou as jy daaraan, hè? Ek bewys dat ek sterker is as enige iets of enige iemand in hierdie wêreld. Ek en niemand anders nie is die regte wenner. Let wel, iets wat ek wil hê ons moet raak sien in hierdie gedeelte. Jesus sê nêrens, weet jy wat, ons pain and suffering en lyding en issues en bad daar in die wêreld, maar weet jy wat? Jy het dit. Weet jy wat? Jy gaan dit crash. Jy gaan dit kill. Ounit, you go girl, vat hom flaffy. Nêrens sê Jesus dit nie. Hy sê dit gaan jou beïnvloed. Dit gaan nie lekker wees nie. Jy gaan slegte daai. Daar gaan slegte jare wees, slegte maande, daar gaan slegte issues wees. Daar gaan probleme wees. Daar gaan pyn en suffering wees. Hy sê nie jy gaan dit ontsnap nie. Jy gaan wegkom, ou net stap oor dit. Hy sê dit erns nie. Hy sê vir ons it's gonna happen. Maar as jy my ken, dan hoef jy nie daaroor te worry nie want dan sal ek jou in die hand vat en ek sal jou deur dit dra. Jy sal deur dit kom, hoe sleg ook al. Alleen twyfel ek. Maar met my sal ek jou deur dit help. En daarom verander daai pyn en droefheid en suffering in blydskap. So Jesus se nærens in die woord vir ons, weet jy wat, jy gaan altyd daai parking spot kry nie. Weet jy, jy gaan nooit sukkel met wifi connection nie. Weet jy wat, jy gaan nooit edge op jou foon hê nie. Dit gaan nooit gebeur nie. Jy gaan nooit weet jy wat jy gaan nooit nie op 'n plek kom dat jy voel jy wil jou kinders inruil en diere gaan kry en hulle plek nie. Gaan nooit Jesus sê nêrens hy gaan nooit op 'n plek kom waar jou girl jou nie gaan los nie, waar jy nie jou werk sal verloor nie en waar die toilet in jou huis nie gaan opstoot nie. Of hy stort, dit is nog erger. Nêrens sê Jesus dit nie. Let wel Johannes 16:33a. Oh, sy groot daar op die skerm. Wat hy wel sê is in die wêreld sal jy swaar kry beleef. It's going to happen. Christen of tenot gaan baie huis kom hoe moeilike situasies kom. Daar gaan probleme kom. Pyn is 'n belofte. Struggles is seker. En suffering in hierdie wêreld is a given. Baie welkom by elke pygemeente waar ons jou so goed laat voel oor jouself vanaand. Miskien sit jy dalk en jy's in die middel van so 'n seisoen. Miskien is jy op 'n oomblik in jou lewe in so 'n seisoen waar dit waar jy struggles ervaar of pyn ervaar of issues ervaar en jy soos jy praat oor 'n slegte dag, daar wie ek het 'n slegte jaar, ek het 'n slegte millennium. Dit gaan verskriklik sleg met my. Miskien voel dit vir jou asof jy uitgesluit is uit iets uit. Miskien voel dit vir jou asof jy verwerp is, miskien voel dit vir jou asof jy stoksel alleen is, miskien voel jy soos 'n mislukking. So as dit snet nie wil werk nie, jou lewe wil net nie gaan, jy het dalk jou selfvertroue verloor as gevolg van iets. Miskien veg jy teen depressie in jou lewe. Jy's dalk angstig oor slegte nuus wat jy gekry het. Jou finansies is dalk in 'n absolute gemors en jy stres jou dood. Dalk sit jy of een van jou geliefdes wat gesondheidsprobleme het, 'n gesondheidskwessie wat net nie gesond en jy bid en bid en vertrou die Here en jyre, hoe werk dit? Ons word siek en ons is Christene en jy vertrou die Here maar jy word nie gesond nie of jou geliefdes word nie gesond nie. Dalk sit jy in een van jou verhoudings waarna jy is is in 'n absolute shambles. Jou verhouding met jou kinders, jou verhouding met jou ouers, iemand in jou familie, met jou met 'n geliefde, een of ander kollega by die werk. En jy sit vanaand en jy sê ek is vanaand op daai plek wat ek begin wonder oor my geloof. Ek het gewonder hoekom gaan dit so met my. Dennus nou hier is ek het jare gesê vir hom ek gee my 10de. Hoekom gebeur hierdie goed? Want jy het dalk ingekoop in die Wallaar storie wat sê dit moet altyd goed gaan met jou as jy Christen is. Jy gaan nie 'n birthday hê nie, maar Jesus sê jy sal swaar kry in hierdie wêreld beleef. Miskien voel dit dalk net vir jou ondraagbaar hierdie druk in jou lewe, hierdie bad omstandighede. Miskien sê dalk Dawie dit ek voel ek is op die stadium meer besig om meer te dra as wat menslik moontlik is. Ek is bang en maar het 'n seer of ek is oorweldig, angstig, niemand verstaan nie. En miskien voel jy dalk soos een van daai mense wat ek al raakgeloop het, iewers waar ek gegaan het en tot vir my gesê het, "So waar's God?" Ek het die ding getraai. Ek het die Christen ding getraai. Maar weet jy wat? Ek weet jy, dit werk nie. Dit dit werk net nie. Dinge gaan net van ek, ek probeer die Here dien en dinge het net uitgerafel, dit werk nie. Waar's God in my omstandighede? Waar's God in my lewe? Ek probeer Jesus volg. Ek probeer die Jesus ding doen. Ek probeer die kerk ding doen en dis al wat ek kry. Oral gaan die Here vir my te. Oral as ek die, die pyn en suffering, oral kry ek net weerstand. Ek loop my in mure vas. Kyk hierdie goed wat met my gebeur het. Dis nie vooronderstel om te gebeur met 'n Christen nie. Dis nie vooronderstel in my lewe om hierdie goeters te ondervind nie. As pyn dan 'n belofte is, 'n givenness, dan moet die Here mos iewers 'n plan met dit hê. As hy 'n liefdevolle Vader is, as hy Vader is wat omgee en hy't regtig 'n hart vir mense, hoekom is ek in hierdie pyn en suffering? want moet dan, syk, om seker om staan nou 'n groter plan met hierdie goed weerse waarter ek gaan en dis presies waaroor ek die laaste paar minute wil chat vanaand. Ek wil vir jou twee dinge noem. Twee dinge. Ek gaan nie vyf of ses noem nie, net twee dinge wat ek glo vanaand is belangrik vir jou om te weet as jy in so 'n tyd is. As jy op 'n plek is waar dit met jou moeilik gaan. As jy op 'n plek is waar jy voel ek wil opgee, ek wil moedeloos raak, dis nie veronderstel om so te gaan nie. Ek probeer die Here dien en volg en alles is 'n desaster met my ouers, met my skool en alles is die reil net en ek gaan hierdie christening los wat God is nie daar vir my nie. As jy vanaand daar is en, en ek ervaar net vanaand uh, net uh, ek het net so duidelike gevoel in my is iemand vanaand in hierdie plek wat daar is in hulle lewe. Weet nie wie jy is nie, die Here weet wie jy is. En die Here wil nou hê jy wat daai persoon is met jou oor 'n spits. Soos hy sê, vinger op jou hart druk en hoor wat hy vanaand vir jou wil sê deur sy woord en miskien kan dit dalk vir jou revelational transformation bring. So die eerste een van twee goed wat die Here vanaand vir jou wil sê is dat jy is dalk ken jy iemand wat jy hierdie moet gaan deel mee. As jy in die Walla story ingekoop het en jy wil weet wat sê die Here eintlik daaroor. As jy in moeilike tye is, as jy in pyn en suffering is, probleme toetse en hierdie goed in jou lewe ervaar, dan is die eerste blessing wat daar eintlik in opgesluit is. Met ander woorde, as jy deur moeilike tye gaan vanaand, is daar twee blessings. Das is eintlik twee verskillende blessings in dit. Die eerste blessing is Dis 'n bewys van jou geloof. Dis 'n bewys van jou geloof. Wanneer jy deur moeilike tye gaan, wanneer jy deur bad days, bad weke gaan, is dit eintlik 'n bewys van jou geloof. Dit openbaar die diepte van jou geloof in God en jou vertroue in Hom. Dit openbaar die diepte van jou geloof. Dit wys vir jou diep of authentic jou geloof is. Dis waaroor dit gaan. Jy dalk gedink jy's jy die super Christen. Jy het ook gedink jy's close en naby aan die Here en toe kom hierdie moeilike ding oor jou lewe en wat hierdie ding veronderstel is om vir jou te wys is om vir jou te wys wat jou geestelike diepte is hoe naby jy eintlik aan die Here is hoe naby jy eintlik en hoe diep jy eintlik in hom glo en vertrou op hom Die apostel Petrus skryf in sy eerste brief skryf hy vir Christene wat tremendes, en ons het eendag oor gepraat, tremensely moeilike tye deurgegaan het. Hulle het geleef in die tyd van keiser Nero. Keiser Nero het oorlog verklaar teen Christene. Hulle het Christene in kolosseum's ingegooi. Hulle het dierevelle vir Christene aangetrek en hulle in plekke ingegooi waar tot 100 honde was, vicious honde wat daai mense uitmekaar uitgeskeer het, leeu's. Um, keiser Nero het hulle laat vaspin aan palle in sy tuin en was oor hulle gegooi en hulle laat brand as vakkels die Christene. Dit is horribel wat hierdie ou gedoen het. Die Christene het in daai tyd gelewe. En Petrus skryf vir die Christene wat in daai wêreld lewe waar dit so sleg met hulle gaan. En mens dink hy gaan dalk sê, "Weet jy wat? Jesus dit moenie met julle gebeur nie. Dis sleg hierdie, dis terrible. Dis nie die Here se wil nie, dis nie die Here se plan nie." Hoor wat skryf Petrus vir die Christene in die eerste eeu wat hierdie goed met hulle gebeur het. Baie erger as enigiets wat ons ervaar. 1 Petrus 1:16. Hieroor kan jy baie bly wees. Net is so, "What?" Nee, hier verloor jy my ou Petrus. Hieroor kan jy bly wees? Wat? Bly wees fakkels, leus, dierevelle? Daar is net vir my niks daar rondom wat vir my blydskap in my lewe inbring nie. Almoed die baie beproewings julle vir 'n rukkie laat swaar kry. Die doel met die beproewings of moeilike tye of bad days is om die eegtheid van julle geloof duidelik te laat word. Hy sê nee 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 jy moet bly wees want eintlik is hierdie 'n geloofsstoets dit toets jou geloof en as daar egte geloof is dan moet daar ook 'n fake geloof wees. En wat weet rusie sê is dit wys eintlik vir jou of het jy regte geloof in God of het jy 'n fake geloof in God? Hoe werk dit? Ek belowe jou jy het nie gesê die Here as jy nie die Here regtig gedien het nie het jy definitief het dit uitgekom hulle wil jou vasmaak in Kolossae om te vat. Sy sê right, julle is so 'n klomp Christene, kom ons round julle af. Let's go. Kolosseum toe. Is dit die gouste wat iemand gaan sê? Okay, wow, ek is ek is nie deel van dit nie. Ek wil net gou-gou dit sê, ek is nie 'n Christen nie. Sodat dit baie vinnig die egteheid van mense se geloof vir hulle vir hulle bewys. Maar jy sou nie gaan sterf het vir iets waarna jy regtig glo nie. So jy sou nie gesafer het vir iets waarna jy regtig ingeloof het nie. So jy glo dalk jy's op die pad jy ken die Here, jy dien hom, maar dan kom jy nie goed in ons lewe omdat ons in die wêreld, in die wêreldse stelsel bly en dis wat in die wêreld aan die gang is en dan toets hierdie dinge die egtheid van ons geloof. Dit wys vir jou of is jou geloof in God reëel? So baie van ons is maar net Christene omdat ons ouers Christene was. Ons is net Christene omdat ons nie Boeddiste is nie. So as ons nou daar sit dan sensusvorm kry ons, so, so, dis ek nou, ek's nie 'n Islam nie. Ehm um, nie Boeddhis nie, nie Hindu nie, ander, mmm -mm, dit klink te ateïsties. Ehm um, nee, ek seker maar Christen. Crazy, Christen. I don't know. Ek is nie Boeddhis nie, so ek seker maar Christen. Of weet jy ons het sing partykeer goed of ek sit in die kerk en ons sing lied 635 die derde en eerste vers en dis nou maar hoe dit gaan. So uh, nou maar so groot geword. En wanneer hierdie goed aan oor mense pad kom, dan toets dit die eegtheid van jou geloof en baie vinnig kom jy agter, weet jy wat? my geloof is nie eintlik so reël nie, my geloof is nie eintlik so vreeslik diep nie. Ek weet nie hoe dit werk nie, maar mense voel soms nou partykeer hulle moet goed teenoor my kom bely, ek hop nie veel in die randomly. Ek het hierdie week weer in Makamben gesit en kom daar persone na my toe gestap terwyl ek saam iemand koffie drink en die persoon begin net saam met ander mense om wie ek sit daar net begin die persoon konfess. Goed vir my sê. Maar ek hoor dit en dit sê die ander persone soos eiervol amper uit die broodjie uit, verstaan jy, soos okay, jy weet dis interessant hier. He. So ek het nie regtig eier geëet nie, maar die die Ja, ek drink net koffie. So dit is dis weer. Dan kom mense en hulle voel hulle moet net daar sommer net my begin gesels en die gesprek gaan gewoonlik na die rigting toe, ja, ek het die Here gedien en die Here gevolg en ewentens hulle dit nie uitgewerk nie, die ding het kollaps in die ry hulle. Nou dien ek nie eintlik meer die Here nie. En dis gewoonlik waar dit gaan. Jesus vertel 'n gelijkenis oor hierdie ding. Hy sê daar was 'n saaier geweest wat die saad gesaai het. En die saad het op klomp verskillende plekke geval. En ek noem 'n paar plekke, maar noem spesifiek twee plekke. Hy sê die saad het is in dorings en distels geval en die dorings en distels het daardie saad toe dit mooi opkom in die plantjies verstrengel en verwrig en die plantjies het dood gegaan. En toe die saad weer op 'n ander plek geval in baie vlak grond en toe dit wortels skiet, toe kan dit nie baie dieper gaan nie en toe vervlou die plantjie en gaan dood. Onder andere vertel Jesus hierdie verhaal Wat ek probeer sê is die sorge van die lewe, die dorings en distels, kry dit so reg met so baie van ons om ons geloof te verdruk en te verstrengel en dood te maak. Se een ding of die ander ding is ons is te vlak geestelik. Ons het nie diep wortels nie en dan as dit moeilik begin raak, as die son kom en die omstandighede rondom die plantjie is nie so gunstig nie, dan gaan hierdie plantjie dood. Die oomblik wanneer dit begin sleg gaan, die oomblik wanneer dinge begin verkeerd gaan, Oomlik wanneer ek begin migraines kry en dan sê ek, weet jy wat? God gee nie om vir my nie. Anders sou ek dit nie gekry het nie. Of ek het aansoek gedoen vir die werk en is onsuksesvol, so daar's nie regtig 'n God nie. Of my geliefde raak baie siek, waar's die Here nou? Oomlik wanneer ons in moeilike tye kom, die oomlik wanneer goeders met ons gebeur en ons eerste reaksie is daai saaitjie, is ons probeer back out. Ons probeer soos hierdie mense wat ek oral raakloop sê nee nee, hierdie nee, dinge het nie vir my gewerk nie, want ons is te vlak in die Here of ons laat toe dat hierdie dorings en distels en wêreldse sisteme en omstandighede ons verstrengel. En dis twee van die groot leading causes hoekom mense net uitdrop. 'n Geloof wat getoets is, is 'n geloof wat vertrou kan word. So kom jy eksamen in die skool skryf, en juffrou deel die eksamen uit, nie omdat sy jou haat met 'n passie nie, omdat sy wil hê jy moet bevorder word na die volgende graad toe. En jy kan vir juffrou sê, "Jes, ek ken my werk, juffrou, ek is skerp. Daar is nie 'n juffrou sal sien gaan sê dis reg. Kom ons skryf vir toets, dan sê sy soos, "Wow, jy's nou nie so skerp nie." Nou, ek weet nie of ons nou toets moet skryf daaroor nie. Maar as jy die toetsie geskryf het en jy die toets, jy so toets gemerk en jy kry die resultaat van die toets, dan bewys dit jou kennis as eg. Dan kan jy sien wat jy werklik weet. Die punt gaan dit vir jou sê. A geloof wat getoets is, is 'n geloof wat vertrou kan word. Die moeilikste tye waartoe er ek is in my lewe, Julle, is die tye wat ek die naaste aan die Here was. Moeilikste tye in my lewe, daar was jale paar. Is die tye wat ek hier naaste aan die Here was. So ek wil vir jou sê vanaand dat dit, dit dit bewys die egtheid van jou geloof, toets. So dis eintlik 'n goeie ding, want dit wys vir jou waar jy eintlik staan met die Here wys vir eintlik hoe diep as jy en dit wys vir jou eintlik dat jy kan in jou lewe iets verander. Jy kan dieper gaan in die Here, jy kan die sorges van die lewe begin wegstoot. Jy kan meer die Here vertrou, jy kan meer op hom fokus, jy kan meer in die Here groei. En so groei jy dan nou geestelik en die Here help jou om deur hierdie moeilike tyd te kom. Die tweede en die laaste ding waarmee ek afsluit is dit berei jou voor vir jou bestemming. Dis die tweede ding wat ek wil hê jy moet vanaand weet as jy hierso sit en jy's in so 'n moeilike tyd en jy het ingekoop in die wolhaar storie van dit moet goed met jou gaan. Dit gaan nie altyd goed met jou gaan nie. Want dit bewys nie die egteheid van jou geloof nie. Dit berei jou voor vir jou destination. Daar's een van my groot heroes, Ricardo in Amerika. Hy sê God never wastes an experience. Die Here mors nooit 'n ondervinding waartoe jy gegaan het nie. Hy berei jou voor vir iets in jou lewe. Dit is nie te sê hy stuur alles oor jou pad en hy laat dit met jou gebeur nie, maar so desinne in die wêreld, in die wêreld gebeur hierdie goeters. Maar as dit gebeur, het gebruik jy dit in jou lewe om jou voor te berei, om jou te laat groei, om jou sterker aan 'n kant uit te laat kom en jou voor te berei. Nieuwsflits. Ja en ek moet weet dat gemak en gerief maak jou nie sterker nie. Gemak en gerief maak jou nie sterker nie. Nooit nie. As jy gym toe gaan word jy sterker. Nie as jy gymprogram kyk op die TV nie. Ek weet nie of jy dit al agtergekom het nie. Wou jy kyk hierdie nuwe ding wat jy aan sit terwyl jy op die bank lê? Jy gaan daai chips aan hiersom maar weet jy wat daai dinge so cool hy stuur pulse hier deur jou maag en ek weet nie wat nie en dan kom jy nou reg. Lekker man, jy kan jy kan duisend video's kyk oor exercising, jy gaan nie jy gaan nie jy gaan nie sterk word nie. Want gemak en gerief maak ons nie sterk nie. Wat ons sterk maak is as jy in die gim gaan en jy gaan oefen. Want wat is oefeninge? Jy oefen die spiere en dit is heeltyd weerstand. En soos die weerstand toeneem, so is dit vir jou moeiliker en swaarder, maar soos die weerstand toeneem, so bou jy spiere. Of soos jy die weerstand stel op hy cardio, treadmill wat jy hardloop, dan dan word dit jou spiere en goed sterker en geoefen en jy verloor gewig en al daai dinge. Gemaak en gerief maak jou nie sterker nie. Nou hoekom is dit in die regte lewe so is? Hoekom sal dit in die gees nou nie so wees nie? Ek dink Johannes waar ek moet aan die gym toe gaan, maar geestelik gaan ek niks doen nie, en ek gaan net die super gesonde Christen wees. Jakobus 1 vers 2 tot 4 sê: "My liewe medegristene, wees opgewonde as julle geloof by elke geleentheid getoets word. <laughs> wees opgewonde as julle geloof getoets word. Julle weet mos hoe goed dit vir julle geestelike lewe kan wees. Dit is goed vir ons geestelike lewe." Die slegste dinge wat met julle gebeur, toets of julle werklik die Here vertrou, soos ons nou nou gesê het. As dit iets julle sleg gaan, leer julle juis om nader aan die Here te lewe. Julle moet die Here toelaat om julle deur hierdie dinge te leer wat dit beteken om altyd net op hom te vertrou kom wat wil. So sal julle geestelike groot mense word wat weet hoe om in elke situasie reg op te tree. Kan dit dalk wees dat pyn en geestelike groei in jou lewe inkom? in die vorm of verpakking van pyn. Kan dit dalk wees dat geestelike groei ge-packages as pyn vir jou en vir my? Dit kan dalk wees dat dit jou voorberei vir die pyn waarin jy is nou. Die Here berei Josef voor om 'n nasie te red, maar hy moet eers tronk toe gaan en met eers in 'n put gegooi word en met eers 'n slaaf gewees het. Nie baie 'n nice lewe nie, maar dit was voorbereiding geweest sodat hy eendag die leiers kon oorneem. Die Here berei vir Dawid voor om Goliat te verslaan deur vir hom eers die beer en die leeu te stuur. Die Here berei Petrus voor en hy maak 'n keuse om Jesus te verraai en Jesus te verloon om later getrou teenoor die Here op te tree. Mooi woorde en komplimente het my nog nooit regtig vreeslik voorberei vir my bediening nie. Mattheus van pyn en seffering het my voorberei. En miskien dalk net wil die Here vanaand na jou toe kom en vir jou sê, weet jy wat, hierdie toetsse gaan nie jou geloof swakker maak nie, dis eintlik bedoel om jou geloof sterker te maak. Dis nie pynoudwendig nie, dis eintlik voorbereiding wat die Here hierof so vir jou gee. Daai waar daai plek waar jy afgekeer is, sê die Here eintlik vanaand vir jou, weet jy wat, jy's nie afgekeer nie, jy's net bietjie gebrei. Jy's net bietjie taai gemaak vir 'n volgende assignment wat ek vir jou gaan gee. Daai oortreding wat jy gedoen het, die ding wat jy oorskep het, weet jy wat is eintlik net 'n geleentheid dat jy my vryheid en vergifnis en liefde, daai amazing grace wat ons nou van gepraat het, kan ervaar. Daai eensaamheid wat jy beleef wat vir jou pyn in jou lewe inbring, dis eintlik maar net 'n geleentheid vir jou om nader aan my te kom. Daai verraad gee eintlik net vir jou groter kapasiteit om te vergewe en vry te spreek. Daai terugslag is 'n geleentheid vir jou om God te trust om op te sou in jou lewe en iets fantasties te doen. So akslei dit af vanaand en Ek sê vir jou die Here wil jou help deur hierdie moeilike tye. Dis 'n vollaars storie om te glo dat dit moet altyd goed gaan met ons. Dit gaan nie altyd goed gaan nie ons is in hierdie wêreld en hierdie stelsel, maar die Here sê vanaand vir ons dit wil graag die egtheid van julle geloof uitbring en dit wil jou help om iets daaraan te doen sodat jy kan groei. En die tweede ding is, die Here wil jou voorberei vir iets anders. Die Here wil jou voorberei vir iets beters. Die Here wil jou voorberei vir iets groters. Nou vra dalk jy: "Vraag wat?" I don't know. Dit moet dit by die Here hoor. Maar alles waarter jy gegaan het en waarter jy op hierdie oomblik gaan, hoe moeilik, wil die Here gebruik om jou voor te berei vir iets anders. In die wêreld gaan jy lekker swaar kry. In die wêreld jy moeilikheid. Ek weet jy het ek laas gecheck het is ons almal nog in die wêreld, nê? Nee? Tensy jy dalk 'n kaartjie geboek het op 'n Virgin Galactic Spacecraft wat Mars toe gaan een of ander tyd. Maar ek dink nie is iemand wat dit kan. Ek dink as 'n biljoen euros om dit te doen. So ek is nie heeltemal seker of iemand dit hier gedoen het nie. As jy dit kry, stuur vir ons asseblief 'n poskaart. Ons is almal in die wêreld. Jy gaan ons swaar kry. Dit gaan deel van ons lewe wees. It's going to be bad sometimes. Maar dan sien Jesus net die ander kontras. Maar in my, in my kan jy gelukskap hê. In my kan jy deur hierdie ding kom. Wanneer toets jy hulle geloof en bou jy hulle geloof, dit berei hulle voor. Is uiteindelik voorbereide in Johannes 5 vers 4 want elkeen wat God as Vader het, oorwin die wêreld. Die oorwinning wat die wêreld verower het, is ons geloof. Wie anders kan dit wees wat die wêreld verower as die een wat bely dat Jesus die Seun van God is? In Johannes 16:33, ek sê hierdie dinge vir julle sodat julle in my rus en vrede kan vind. Die wêreld sal julle swaar kry beleef, maar skep moed. Ek het die wêreld oorwin. So gou vraat jy oor hoe sal toe maak in hierdie oomblik. Sien dalk daar weer is maklik vir jou om te praat vanaand. Jy weet nie waar ek gaan nie. Dit is so, ek praat nie maklik nie. Sien my doel of my intensie nie. Daar weet nie waar ek gaan nie. Hys dalk so. Maar wat ek wel weet vanaand is dat God weet waar dit ry gaan. En hy verleens met Hait hierdie wolla storie uitkom dat dit altyd met ons moed goed gaan dat ons nooit 'n slegte dag gaan hê nie. Maar hy wil ook hê vanaand jy moet weer dat in hierdie moeilike tyd wat jy ervaar het of dalk ervaar, sy besig om jou die egtheid van jou geloof te toets. En as jy agterkom my geloof is maar baie fake, baie oppervlakkig, baie gou word dit verdrink deur hierdie goeters, dan wil hy vanaand vir jou geleentheid gee om iets daaraan te, te doen. Wil hy wil vanaand vir jou kom sê ek's besig om jou voor te berei iets groters, iets beter. Berei jou voor vir jou bestemming. Sien iemand vanaand wat hier sit wat sê daar wé ek wil hê met spesiaal vir my bid. Ek het dit so nodig. Bly net jou hand opsteek nie. Ek is in 'n moeilike tyd. Ek was in een. Net jou hand opsteek nie asseblief. Baie dankie. Nog iemand. Waar wie ek het regtig hier nodig in my lewe. Bly die hand opsteek nie. Baie dankie. Dankie. Baie dankie. Thanks. Dankie julle kom op weer laat sak baie dankie. Ek vra maar net dat ek net kan sien vir week bid vanaand, maar die Here weet lankal wie sy. Kan ek julle vra om saam met te staan asseblief? Vat sommer iemand om die skouer, iemand aan die hand en dan wil ek spesiaal vir hulle bid. Here, dankie dat ons vanaand Ek kan dankie sê dat u dit het. U derns gesê ons het dit en ons gaan dit maak en ons gaan nooit swaar kry en ons gaan goed gaan met ons en ons gaan ryk en gesond en alreë goed wees. Jy het dit nooit gesê nie. Jy het vir ons gesê jy gaan swaar kry. Maar jy het ook gesê daai swaar kry bou jou karakter. Daai swaar kry verander jou hart. Daai swaar kry bring jou nader aan my. Daai swaar kry bewys die eegtigheid van jou geloof en dit bring jou op 'n plek as dit nie baie eeg is nie om jou te help om 'n dieper geloof te vestig dit to groot toll en nee. Dit berei jou ook voor. Dit bou resilience, dit bou karakter, dit bou spiere, geestelike muscles vir groter challenges, take en platforms wat ek vir jou wil gee. As jy net sal vasbyt en my sal trust in my, kan ek jou help. Ek bid vanaand vir elkeen wat hulle hande opgesteek het, Here. U's tientalle mense wat hulle hande opgesteek het. U ken hulle storie, u ken hulle situasie. Hoor hulle vanaand, gee vir hulle moed in hierdie plek waar hulle is. Here, kom infuse hulle met met hierdie oomblik met geloof en met vertroue in U, Here. Kom infuse hulle vanaand met 'n splinter nuwe vaarsgeloof. Lig hulle vanaand op, Here Jesus. En ons weet, Here, dit gaan nie net wende getower stafie wat u kom swaai en is weg nie, Here, maar ons weet dat u gaan kom vanaand en hulle krag gaan gee. Help hulle om vas te byt. Help hulle om nie te koot nie. Help hulle om nie handoeke in te gooi nie. Help hulle om om u te fokus en u alleen. Al is dit uur vir uur, dag vir dag, stappie vir stappie. Bou hulle karakter, Here. Berei hulle voor. Brei hulle deur hierdie dinge, Here. Gooi ek vir hulle egte geloof in U en gebruik hierdie laterale lewe Here. Dankie dat die aria van ons grootste pyn word gewoonlik later die aria van ons grootste ministerie. Dankie dat ons weet u berei hulle voor vir dit. Maar net vanaand Here kom bedien hulle asseblief soos u vir Elia bedien. Net kom bedien hulle 'n bietjie asseblief Here. Na liggaam, siel en gees. Lig hulle op, verkoek hulle siele. Lei hulle vanaand na Psalm 23 se waters waar is is. Na groen weivelde. Nabye u Here en by u. Mag jy dit in hierdie oomblik ervaar. Mag jy dit ontvang vanaand. Mag jou geloof so wees dat jy dit vanaand ontvang, dat dit vir jou oopsluit, dat dit aanlok. En ons ander Here, as ons nie vanaand daar is nie, it's coming. Dis op pad. Iewers gaan dit ons tref. Help ons om dan nie die vollaar storie te glo van ek dit moet goed gaan nie. Dit mag nie sleg gaan nie. Dat ek die Timos nou vir Jesus nie. Help ons om onsself te brys en voor te berei van wanneer dit kom wat ons sal weer dit gaan gebeur. Maaks nie alleen nie. Dankie Here vir u woord. Dankie dat u vanaand kom werk het en kom minister het in ons lewens. Lig ons op. En hoop ons het ons lig kan wees daal waar we ons gaan. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus en almal sê saam ons. Amen.